vandag bietjie werk met vektore. Ons het in die verlede al gewerk met tweedimensionele vektore, maar ons gaan ook vandag kyk hoe werk dit in drie vlakke, driedimensionele vektore. So net agtergrondinligting, onthou ons het gesê, 'n skalaar is iets wat net groot het. Maar 'n vektor is iets wat groot het, maar ook rigting. Dis die verskil. So 'n skalaar is letterlik 'n gewone getal. Maar 'n vektor het ook by daai grootte het hy rigting. So in die tweedimensionele vlak het mens dit mos altyd so geskryf. En dan het ons gesê daar's in die koördinaatvorm 'n x en 'n y, so dis jou x-koördinaat 4 en 2 is jou y. As ons grootte moet aandui, dan het ons dit so aangedui. En dan het ons die formule gebruik van x kwadraat plus y kwadraat en dit uitgewerk. En die oomblik as ons rigting sien, dan het ons soos maar met die trig, ons trigfunksie gebruik. En omdat ons x en y koördinate het, het ons die tanfunksie gebruik en ons het y op x gesit, in hierdie geval 2 op 4 dan. En dan het ons theta gekry 0,46 radiale. Jy weet mos nou nog hoe met radiale te werk. Jou sakrekenaartjie stel jy net op radiale dan. Goed, so typies het hy dan so gelyk, daai vektor het so gelyk, en jy sien hy kom hier so uit die oorsprong uit, en daar wys ons sy rigting aan, en hy het 'n y-koördinaat gehad van 2, of 'n y-waarde van 2, en hy het 'n x van 4 gehad, so dit is dan waar hy gaan eindig, dit is hoe ou hom gaan aandui. As hy nie uit die oorsprong uitkom nie, dan te oud om die grootte te bepaal, weer onthou jou streepies vir grootte, was dit die verskil tussen die x en x2 en die x1 koördinaat, so kwadraat plus y2 min y1, dit is daai formule wat ons altyd gebruik het. Dan 'n puntproduk. Puntproduk is dui jy aan met 'n duidelike punt van twee vektore is daai formule, dis die grootte van a maal die grootte van b maal met cos theta. So as die oomblik as jy 'n hoek sien wat gegee word, dan weet jy gaan daai formule gebruik want jy kan by 'n puntproduk kan jy een van twee metodes gebruik. As dit koördinate is, dan is dit ax maal bx plus ay maal by. En as dit dan 'n hoek wat gegee is, is dit maklik om sommer met daai enetjie te werk. Dan nog ietsie wat jy moet onthou is hoe weet ek wanneer is 'n twee vektore loodreg op mekaar as hulle puntproduk vir my 'n antwoord gee van 0. En as ek die hoek tussen twee vektore moet kyk, eintlik is daar nogal 'n standaard formule wat jy kan gebruik, die ene wat ons nou daar byvoorbeeld gebruik het. Puntproduk is mos gelyk aan dit en is ook gelyk aan daai. So ek stel dit basies gelyk aan mekaar en dan kry ek nou maar net my theta alleen en dit is dan hoe ek die hoek tussen die twee vektore kry. So ek werk basies met daai formule wat enige opsie gebruik kan word vir puntproduk en ek kry nou maar net my theta alleen en dis ook ek die hoek tussen twee vektore uitwerk. Goed, dit was alles nou in die tweedimensionele vlak. Kom ons kyk bietjie na hoe werk dit nou in die driedimensionele vlak. Die driedimensionele vlak moet jy onthou, dit is soos 'n kamer. So jy het letterlik, as jy dink aan die hoek van 'n kamer, hier's die een muur. Ons maak om my x, onthou positiewe x gaan hierdie kant toe, negatiewe x gaan daai kant toe. My y gaan hierdie kant toe, positiewe y die kant toe, my negatiewe y gaan so toe. Jy moet 'n bietjie driedimensioneel hier kyk. En my z, positiewe z vlak gaan so toe en my negatiewe z gaan so. So dit is letterlik die hoek van 'n kamer. So daai hele vlak daar, praat ek van die yz vlak. Daai hele vlak daar praat ek van die xz vlak en die tweedimensionele vlak waar ons altyd eintlik gewerk het is my xy vlak. So hoe weet ek iets is tweedimensioneel of driedimensioneel? Tweedimensioneel gaan hy net twee punte daar hê, driedimensioneel gaan hy x, y en 'n z koördinaat hê. Goed, so as ek in die xy vlak werk, dan weet ek tog my z waarde is 0. As ek in die xz vlak weet, dan weet ek my y waarde is 0. En in die yz dan weet ek my x waarde is 0. Goed, so hoe sal ek hom dan nou tipies aandui op 'n grafiek? Sê nou maar ek moet die punt 2, 3, 5 aandui, dadelik weet ek, dis driedimensioneel want ek het 3 punte hier. So daar's my x, my y en my z koördinaat. So op die positiewe x as gaan ek 2 aanbeweeg en dan gaan ek op die y gaan ek 3 beweeg. So daar's my y 3 tot by hom. Waar kom die twee kies by mekaar? Daar kom hulle by mekaar. En dan moet ek vir z opbeweeg. So ek gaan z letterlik
op beweeg 5 en dis waar ek by daai punt gaan uitkom. Goed, en jou boek kan jy maar mooi kyk, is mooi geteken as my werk, maar net om vir jou te sê hoe ou by daai koördinaatpaar uitkom. Goed, so dit is 3-dimensionele ruimte. Jy sal sien die beginsels is maar baie dieselfde. Jy werk nou net met 'n Z dan nou by. So ons kan ook 'n hele paar goed doen met dit. So hoe kan ons dit skryf? Ons kan dit skryf as OP, dan sê dit waar hy begin en waar hy eindig met so 'n streepie bo, of jy kan hom net as 'n vektor V noem. Of partykeer dan druk hom net donker, maar jy kan hom nie donker druk nie, so ons gaan hom met die streepie bo aan altyd maak. So ek het nou daai vektor V en sy koördinaatpaar lyk 2, 3, 5. Nou ek wil net vir jou 'n ander skryfmetode wys. So ek kan hom ook skryf as 2, ek gaan nou I, J en K, wat so in italics gedruk is, jy gaan in jou hand op dit sien, gaan ek dit skryf. So ek kan hom skryf as 2 I, dit beteken is in die richting van die X-as. Ek kan hom skryf as dan plus 3 J in die richting van die Y-as. En plus 5k wat in die richting van die z-as is. So daai is precies dieselfde as dit. Dit is maar net 'n ander metode om iets, 'n ander skryfnotasie, wat jy nou nie moet skrik nie. As jy nie van dit hou nie so nie, dan skryf jy hom sommer vir jou dadelik as 2, 3, 5, dit teken precies dieselfde. Dit is net 'n manier om hom 'n ander notasie om hom te skryf. So weer eens, ek gaan begin by die oorsprong. Jy gaan 2 op die x beweeg, 3 op die y, en dan daar waar die twee by mekaar kom, gaan jy opbeweeg na jou Z toe. Dit is wanneer hy in die oorsprong is. Goed, maar hy kan ook nie by die oorsprong noodwendig wees nie. So hy begin dan by A en hy begin by B, so dit is tussen twee punte. So hoe gaan ek dan nou daai vektor aandui? Hulle geef my die punte van A, sy koördinate is A1, A2, A3, wat eintlik maar my X, Y, Z is. Sy B is B1, B2, B3, so hoe gaan ek hom bepaal? Ek gaan dan sê, B1 min A1 is my eerste koordinaat, B2 min A2, tweede koordinaat, en B3 min A3 is my derde koordinaat. Dan kom ek by daai getalle paar daar uit, koördinaterpaar. Goed, nou kan ek vir jou vra, bepaal nou dan vir my die vektor AB, en ek skryf hom so, so ek weet hy begin by A en hy eindig by B, so ons gaan dan nou letterlik net ons definisie toepas van B1 min A1, so min 1 min 2 geef my min 3, 5 min min 1 geef my 6, en dan 1 min 4 geef my min 3. Goed, so dit is die formule wat ek daar gebruik het, my koördinate, x, y, z, wat ek die eindpunt minus die beginpunt het. Goed, dit is wat in die 3-dimensionele realum lyk. Dan kan ek ook die som van vektore kry. So eintlik wat gebeur is, ek vat by twee vektore, het ek nou 'n A en 'n B, so ek heg eintlik net die staart aan die kop van die ander. Goed, en dan kry ek dan nou A plus B wat so lyk. So ek begin by A, ek loop B, en dan die som van die twee is waar ek die een se kop en die ander een se staart aan mekaar dan nou gaan sit, en dit is waar ek die som kry. Goed, eintlik ook baie maklik om uit te werk. Kom ons werk dit dan nog gou uit. Ek het twee vektore hierso, 'n A en 'n B kan 'n mens maar sê. Goed, sien jy, hy is nou 'n bietjie in die ander formaat geskryf. Goed, so kom ons skryf hom nou net eintlik in 'n makliker formaat, so dit is dan dieselfde as 2, 5, min 4. Dis daai vektor A. Daai enetjie kan ek skryf as min 2, min 3, min 5, saam met sy teken. Nou, al wat hy eintlik vir ons vra is, kom ons stel hulle by mekaar. So, kom ons stel hulle by mekaar, 2 plus min 2 is 0, 5, min 3 is 2, min 4, min 5, geef my min 9. So, dit is die som van my twee vektore. Goed, en nou kan ek hom net terugskryf in daai formaat, as hulle hom dalk vir my vra, skryf hom in daai formaat, dan is dit 0i plus 2j min 9k. 'N ander formaat waarin ek hom dan kan skryf. Dan kan ek ook die afstand tussen twee vektore ook in die 3-dimensionele vlak gaan kry, so dit is precies dieselfde. Al wat ek nou het, ek het nou 'n z-koördinaat het ek ook daarby. Goed. So ek skryf hom as ek afstand het, dan skryf ek altyd daai grootte vir my daar neer om te wys dit is afstand. In die 2-dimensionele vlak het jy daai deeltjie gedoen en nou gaan ek letterlik net daai z-deeltjie bydoen. Goed, so kom ons doen dit in 'n voorbeeld. Bepaal die afstand tussen daai en daai.
Goed, so ek weet hy eindig daar en hy begin daar, so ek gaan hom so skryf, afstand gaan daai absolute ware tekentjies maar daar wees. En ek gaan dan my formule toepas, so dit is dan x2 minus x1, so dit is 1 min 2 kwadraat plus min 3 min min 1 kwadraat plus 5 min 7 kwadraat en daar is dan die afstand. Precies dieselfde as tweedimensioneel, ek het nou net 'n z oor die naad by. Goed, dan kan ek ook vermenigvuldig met 'n vektor. Skalaar, want anders een skalaar is ons maar 'n getal. So ek het 'n vektor daar, 3, 5, min 1, en ek vermenigvuldig hom met die skalaar 2 vooraan. So ek gaan hom net doodweg inmaal daar. 2 maal 3 is 6, 2 maal 5 is 10, en 2 maal min 1 is min 2. Goed. Dit is eintlik baie maklik, niks anders as in die tweedimensionele riekalm. Nou as ek moet kyk na die gelykheid van twee vektore. Goed, selfe grootte, selfe rigting. Dan kan ek sê hulle is gelyk. Hulle is nie noodwendig op dieselfde plek nie. Verstaan? Hy kan hierso wees en hy kan daar wees, maar hulle moet in dieselfde grootte wees en in dieselfde rigting. Hierdie is nou teenoorgestelde een. So selfe grootte precies ewe lang en selfe rigting. Goed, so daar is tipies twee iets wat dan nou gelyk gaan hê. En dan skryf ek hulle so, vektor I is gelyk aan vektor V. As ek die teenoorgestelde rigting wil aandui, soos daai, vektor V gaan nou die kant toe, dan gaan ek net wys, hy gaan teenoorgestelde rigting en ek gaan 'n minnetjie daar insit. So wat gebeur as ek daai twee dan nou eintlik by mekaar tel? Wat selfe grootte en grootte is, maar verskillende rigtings, dan gaan ek sê dit is I plus min V en dan gaan ek by die 0 vektor uitkom. Goed, en 0 vektor kan ek ook skryf as 0, 0, 0 in die 3-dimensionele vektor. Goed, so hier het ek nou grootte van die vektor. Ok, daar wys hulle om vir my, as hy vanaf die oorsprong af is, dan sit ons net A kwadraat plus B kwadraat plus C kwadraat. As hy nie van die oorsprong is nie, dan sit ons verskil tussen jou x2 min x1, y2 min y1, z2 min z1. Goed, ons het dit nou opgesê nou in 'n tweedimensioneel. Nou vraag byvoorbeeld vir jou, bepaal 'n vektor met oorsprong dit, so hy begin daar en hy eindig daar by punt B. Goed, en dan wil ek hê jy moet ook die grootte bepaal. So kom ons kyk dan gou nou, wat is daai vektor AB? So dit gaan ons letterlik wees. Goed, dit gaan daai enetjie wees, min 2, min 2 is min 4, 1 min min 3 is 4 en 1 min 4 is min 3. Goed, so daar het ek my vektor bepaal. Maar nou wil ek ook die grootte hê. So grootte is baie maklik. Ek gaan dan sê dit is daai ene kwadraat plus daai een kwadraat plus daai een kwadraat en ek kom by wortel 41. Goed, so dis letterlik net 'n toepassing van daai formule. Goed. As ons praat van 'n rigting van vektore, dan weet jy altyd, daar gaan 'n hoek inkom. Goed, en daai hoek is cos theta. Is jou formule mos wat ons mee gewerk het al. So, hoe gaan ek die rigting uitwerk? Dis my basiese formule. Ons het mos al klaar gesien dat puntproduk is grootte van die een maal grootte van die ander een maal cos A. En dan kan ek nou maar skuif, sodat ek my theta op die ou end alleen kry. Dis is presies wat ek daar gedoen het. So ek het maar vir cos theta alleen gekry en dan gaan ek mos maar net met second function gaan ek dan nou daai hoek uitwerk. Goed. So dit kan baie maklik gedoen word en ek kan dan ook daai hoek tussen verskillendes uitwerk. Daar's met ander woorde hoeke tussen die verskillende tussen jou vektor en die x-as, tussen jou vektor en die y-as, tussen jou vektor en die z-as. So ek gaan net elke keer dan daai formule net basies aanpas afhangende van met watter hoek ek werk en ek noem hulle maar theta, beta, lambda of wat jy ook al wil noem, maar daai hoek kan ook met net een as gevorm word en dan gaan ek daai formule net aanpas om daarby uit te kom. Goed. Kom ons kyk gou-gou ook na eenheidsvektore. 'n Eenheidsvektor is iets wat 'n lengte of 'n grootte het van 1. Dit is per definisie wat 'n eenheidsvektor is. So as ek nou so 'n vektor het, sê maar OA, ek weet mos dan hy begin, as hy by die oorsprong begin by 0 en hy eindig daar. So, hoe gaan ek eenheidsvektor teken? Ek weet nou al, sy het 'n uitlengte van 1. So,
eenheidsvektor gaan dan, ek noem hom dan I1, so dit is I1 en ek skryf hom in daai formaat. I2 skryf hom in die J-formaat, I3 skryf hom daar. Daar is eintlik ons maar presies dieselfde as I1, I2, I3. En I1 is ons jou eerste, daar op jou eerste in die aan, so ook om kan skryf, ek kan hom skryf as 100. I2 daar op die I aan, so dit gaan dan wees 010. En I3 wat daar op die zet, so dit is 001. Hier is letterlik net maar skryfwyses. Wat jy net moet weet, is dat die eenheidsvektor se lengte is 1. En dit is hoekom ek daai waardes ook op die ou en daar in het. Goed, en dan sal ook na alle maniere, hoe ou dit kan uitwerk, die formuletjie kan uitwerk daar. Jy dan nou letterlik die hele I, kan jy dan ons nou skryf, as ek nou dit I1 wil vervang, met daai formule wat ek nou gehad het daar, van die kosse, kos, theta, beta, lambda, gaan ek gewoon net so vinnig vir jou wys, en daar is vast die formule wat ons mee gewerk het, nou nie. So jy het nou die 3, en ek kan het net alles saamvorm, dit my 1 groot vektor, so ek skryf hom nou net in sy 3 deeltjies daar, x, y en die z deel daar, maar kan jy sien, ek kan die grootte van I uithaal, so ek haal hom uit, en dan gaan ek letterlik daar net my kos, alpha, kos, beta, kos, theta, of wat ook jy ook al wil gebruik. Maar ek weet die eenheidsvektor se lengte is 1, so ek kan my I vervang met 1, so dit is 'n ander manier hoe ek dan daai eenheidsvektor kan gaan skryf. Of ek kan ons maar net vervang met my I, my J en my K, daai koördinaatpunte, is daai ene I, daai ene J, daai ene K, kan ek ook maar aan die agterkant sit. So hierdie is alles wat ek praat rigtingskosinusse. Het gaan oor die hoeke, so een ander manier om die vektor te skryf, I1, I2, I3, is, ek gaan hom altyd ook op sy rigtingskosinus, as jy sien ons praat van rigtingskosinus, dan weet jy, jy gaan die waarde op die grootte van die vektor sit, die waarde op die grootte van die vektor, die waarde op die grootte van die vektor, en is gelyke faktore as hulle die selle, grootte, en rigtingskosinus het. En daar is ons in die driedimensionele vlak praat ons nie net van rigting, ons het nou gesê, vektor het grootte en rigting, dan dis wat hy het, maar gelyke vektore in die driedimensionele vlak praat ons van rigtingskosinus, so ons het nie net meer net een hoek nie, ons gaan met rigtingskosinus werk, wat in beginsel die selle is, die term is net anders. Goed, kom ons doen net 'n paar voorbeeldjies, dan gaan jy dit jou nou vinnig sin maak. So die vraag kan wees, hoe kan ek tipies jou vraag? Bepaal dan nou vir my die eenheidsvektor van 'n gewone vektor. OK, so ek weet ek gaan op die ou end gaan ek met hom rigting 1 werk, grootte 1 werk. So hulle skryf hom nou vir my as 2i min j min 2k, so ek skryf hom sommer gou dadelik in sy maklike verstaanbare formaat in. 2 min 1 en 2, en hoe gaan ek die eenheidsvektor uitwerk? Ek gaan letterlik die oukies elkeen sit op die grootte van die vektor, dis ons wat my formule sê. Ok, kom ek vat jy gou terug na wat my formule sê. My formule sê, elkeen van die koördinate op die grootte van die vektor. So ons het die grootte van die vektor nodig. Hoe kry ons die grootte van die vektor daar? Dit is die kwadraat plus die kwadraat plus die kwadraat, het ek dit gedoen, en dit is dan 3. So ek gaan dan sit 2 op 3, min 1 op 3, en min 2 op 3, en dit is my eenheidsvektor. So by eenheidsvektor, onthou net, ons gaan hom letterlik sit op sy grootte van die hele vektor, elke koördinaat op die grootte. Ok, nou kan ons bykie gaan na die hoeke kyk, hulle sê bepaal die hoeke wat die vektor met die asse maak. Met die x-as, met die y-as, met die z-as maak. Ok, so jy gaan nou basis dan nou net daai invul. Kyk, daar ons moes nou gesê wat is, ons het dit klaar uitgewerk daar. So dit is dan boogkos van daai enetjie, boogkos van daai enetjie met die y-as, boogkos van daai ene, en dan kry ek my waardes daar in radiaal. Goed, reg, nie te moeilik nie. En dan kan ek ook vra, is die vektore AB en CD gelyk? So ek gaan eers vektor AB uitwerk. Goed, jy weet al om dit te doen. En ek gaan vektor CD uitwerk. Daar kry ek dan met ander woorde hulle. So dit is AB, jy weet ons doen ons dit. Wortel 3 min dit, daai het ons al gedoen, 1 met min 1. So daar het ek my koördinate van AB en CD. Nou wil ek gaan kyk, is hulle gelyk?
om gelyk te wees, selfe grootte en dieselfde rigtingskosinusse. So kom ons werk vir die groottes uit vir AB. Dit kan jy op ons moet doen, daai kwadraat, daai kwadraat, daai kwadraat, so hy is 4, selfe met daai enetjie, daai kwadraat is ook 4. Goed, so ja, die groottes lyk dieselfde, maar kom ons gaan kyk dan gou-gou nou na die rigtingskosinusse of dit dieselfde is. Hoe werk 'n mens dit moet nou weer uit? Jy kry die jy sit daai waarde op sy grootte. So dit wortel 3 op 4, 2 op 4, 3 op 4. Dit is AB se nou. Kom ons kyk nou na CD is min 2 op 4, 2 op 4, min 2 op wortel 2. En sien jy, hulle is glad nie presies dieselfde nie. So hulle is dan nie gelyke vektore nie. Goed. By die puntproduk, kom ons sê gou ietsie weer oor die puntproduk. Ons weet mos hoe werk 'n puntproduk. Dit is ek dui hom aan en duidelik moet jy asseblief jou punt ook mooi gaan aandui. So dit is die formule vir hom. So wat het ek nodig om dit uit te werk? Ek het grootte van P en ek het 'n grootte van Q en ek het cos theta nodig. Dit is presies dieselfde as die ander formule wat ons nou gehad het. X1y1 plus X2y2 plus X3z3. Ons het mos daai twee formules nou gesê. Goed, so ek as hulle vir my die hoek gee, dan gaan ek daai eerste enetjie gebruik, hy is makliker as ek maar net die koördinate gee, dan gebruik ek sommer die enetjie, jy kan enig een gebruik, het gaan die sel uitwerk. Goed, so hier sê hulle nou vir my, bepaal die puntproduk van P en Q. Hulle gee vir my een hoek, hulle gee vir my grootte van vektor P en een grootte van vektor Q, so ek gaan net vervang. Skryf my formule neer, so grootte van P, daar is hy, grootte van Q, daar is hy, en my hoek is cos theta op 3, en ek kry my antwoord daar. Goed, dan sê hulle ook, bietjie net in die ander skryfwyse, bepaal na die puntproduk van hierdie twee vektore. So ek gaan daai I1 kom vir my net vinnig uitskryf as 2, 5, min 4 en as min 2, min 3 en min 5. Goed, nou moet ek die puntproduk gaan uitwerk. Ons gebruik dan daai formuletjie, so dit is dan letterlik X1 maal I1, so wat is X1 maal I1? Dit is met ander woorde 2 maal met min 2, daar is hy, plus X2 maal Y2, daar is hy, X3 maal Y3, daar is hy, en ek kry die antwoord van 1. So, twee verskillende formules, wat die selfde ding doen, afhangende van wat jou vraag vir jou gee, een hoek of nie hoek nie. Goed, nou kan ek ook die hoek tussen twee vektore bepaal. Goed, want ek het ons nou eindelijk klaar een formule gehad vir puntproduk. So ek het nou net so geskryf dat ek my theta heeltemal alleen kry. Weer eens toepassing van die formule daar. Hulle gee vir my, ek kry die hoek tussen daai vektor en daai vektor. So ek skryf gou daai enetjie vir my net in sy lekker formaat, daar in sy koördinaat formaat. Goed, so nou moet ek nou net die formule vervang. So ek gaan puntproduk P maal Q gaan ek uitwerk. Dis maklik om te doen. Boogkos en om te onthou om die grootte het ons ook nou al baie gedoen. So dit is vervanging van daai formule daar. Jy kan die grootte van P en Q ons ook nou al uitwerk. Goed, een nieuwe begrip wat ons bykry. Jy is nou baie gemakkelijk met puntproduk, maar ons kan ook een kruisproduk uitwerk. Goed, sê hom nou nie die mekaar raak nie, puntproduk gaan vir jou baie duidelik een punt gee. Goed, so jy gaan die punt daar sien, kruisproduk gaan met een kruis aangedui word, so dit is een ander formaat, een ander skryfformaat. Ons gebruik dit om te wys of iets loodreg is, om die oppervlakte van 'n parallelogram dalk uit te werk. As hy ewewydig is, gaan die kruisproduk 0 wees. So ons kan dit gebruik om sekere afleidings oor ons vektore te maak. So kom ek sê dan nou vinnig, as ek 'n A vektor A en vektor B het, dan gaan ek nou hierdie formule kan gebruik. So dis A kruisproduk B gee dan nou vir my daai en daar is ook 'n eenheidsvektor daar. Ek kan hierdie formule gebruik. Of wat nogal baie maklik werk, ek gaan hom ook vir julle wys, is om met die matriks te werk. Goed, so ek het nou twee vektore, kom ons pas dit net toe. Twee vektore I, hulle geef my sy grootte en ek het 'n V, en hulle geef my sy grootte en hulle sê vir my ek het 'n hoek, tussen daai twee vektore is pi op 6. So ek gaan dan nou daai formule dan nou net so toepas. Hulle geef my die grootte van I en ek vervang hom dan met 3. Hulle geef my die grootte van V, ek vervang hom daar, en hulle gee dan vir my sin, en ek moet die hoek gebruik wat hulle gee. En bly nie daar so, so met ander woorde, is my
onbekende daar, dis eintlik ja, ek gaan maar net so die onbekende daar hou. So ek gaan dan nou 6N gaan dan nou die kruisproduk wees. Toepassing van daai formule en hy werk goed. Goed, ek kan ook 'n ander formaat gebruik. En nou wil ek jou bietjie terugvat, jy gaan dalk miskien vinnig gou net moet gaan kyk hoe ons met matrikse ons gewerk het en die determinant van matrikse uitgewerk het. So as ek 'n kruisproduk op daai formaat wil gebruik, gewoonlik as hulle my so 'n koördinaatvorm gee, dan onthou jy mos het ons altyd u kruisproduk v, so jy determinante uitgewerk het, dan jy altyd sê net maar ek werk daar my u, dan gaan ek daai ene toe hou en dan gaan ek kruisproduk daar u2 maar i3 maal v3 het ons so oor kruis gemaak. Minus, en as ek by die j moet werk, hou ek die j toe, dan skryf ek daai twee lyntjies neer, en as ek by k moet werk, dan gaan ek daai kruisproduk daar kry. Goed, so ons het dit so gedoen. Ek kan maar net weer gaan kyk na matriks as jy nie dit lekker kan onthou nie, maar kom ek doen 'n voorbeeld vir jou, dan kan jy gaan kyk. So ek sê, ek wil die kruisproduk hê tussen daai twee vektore, so ek gaan sommer dadelik skryf nou matriksformaat IJK en ek skryf my vektor A 2 3 4 en ek skryf vektor B 5 6 7. Dit skryf ek daar neer. Goed, nou gaan ek wat ek gedoen het in matrikse gaan ek wil nou eers die U's toe hou. So ek gaan dan met ander woorde sê as ek daai toe hou 3 maal 7 is 21. Nou maal met minus 6 maal 4 is 24. Minus, dit moet jy onthou, nou gaan ek by die j's toe hou, so ek gaan sê 2 maal 7 is 14, minus 5 maal 4 is 20. Nou gaan ek by die k's toe hou, so dit is 2 maal 6 is 12, 3 maal 5 is 15. Goed, en ek werk nou maar nie dit uit, en ek skryf hom in daai formaat 3i min 3i plus 6j min 3k. Goed, reg, met ander woorde, mens moet altyd onthou, kruisproduk, sê mos, as ek die kruisproduk van twee vektore kry en hulle is gelyk aan 0, dan weet ek daai twee vektore is ook ewewydig. So ek kan dit baie lekker gebruik om ewewydige vektore te kry en ook om die grootte van 'n kruisproduk van tussen twee vektore te kry. Dit gaan my help om te kyk wat is die oppervlakte van 'n parallelogram. So ek kan dit ook vir dit gebruik. Goed, kom ons kyk gou eers aan die ewewydige gedeelte. So jy kan nou maklik kruisproduk uitwerk. Daar is my twee vektore A en B. Nou wil ek weet, is hulle ewewydig? Nee, as hulle ewewydig is, dan sal hulle kruisproduk gelyk aan 0 wees. As hulle nie ewewydig is nie, dan kan ek dan ook dit gebruik om die oppervlakte van die parallelogram uit te werk. Goed, kom ek wys gou vir jou. So ek het dan nou hierso kruisproduk A en B. Goed, so kom ons kyk dan gou-gou IJK, daar sit ek my min 3, 1, min 7 in en ek sit my 0, min 5, min 5 in. En nou kan ek het mos uitwerk. I gaan ek sê 1 maal min 5, min daai so oor kruis. Goed, minus J gaan ek toe hou, ek gaan daai oor kruis en K gaan ek toe hou en ek gaan daai oor kruis. So dit is jy nou al baie gemaklik mee. En dan kry ek dan nou met ander woorde 'n getal daar, min 40 I min 15 J plus 15 K en ek kan hom dan nou gaan skryf as min 40 min 15 15. Goed, is hy ewewydig? Nee, as hy ewewydig was, dan moes daai 0, 0, 0 gewees het, want ek sê die kruisproduk, as dit 0 is, dan kan ek sê daai vektore is ewewydig, en het is nie 0, 0, 0 nie, so dit is nie ewewydig nie, maar ek kan nog steeds het gebruik om die oppervlakte van my parallelogram dan nou uit te werk, so letterlik A maal B, kan dit uitwerk en ek kom by 5 uit. Goed, goed, kom ons doen nog voorbeeldjie. Laaste enetjie. So ek het nou weer eens is my vraagie, bepaal of die vektor loodreg is, hulle sê vir ons, bepaal die vektor wat loodreg is op A en B, so ek weet hy is loodreg, so ek kan my kruisproduk gaan uitwerk, daar is A, daar is B, sit my 2, 3, min 1 daar neer, sit my 0, min 2, 5 daar neer, en ek gaan dan weer my I so uitwerk, ons weet ons hoe mens dit doen, ons weet om J te doen, ons weet om K te doen, en daar is dan
my antwoord. Dit is dan die kruisproduk van die tweetjies. Ok. Goed, en onthou ook, sy omgekeerde in die andere richting, as ek een min voor hom sit van die kruisproduk, dit sal ook dan gaan loodreg wees op die einde. Goed, ek dink dan is jy reg om te kyk na oefening 7, dit is wat jy moet weet oor vektore vir skoolwiskunde, vir skoolalgebra. So jy kan vir ons gaan oefening 7 doen. Soos ek sê, die driedimensioneel is eintlik baie dieselfde as die tweedimensioneel. Hy het nou net 'n ekstra z by en ons het ook 'n bietjie kruisproduk by gedoen. Wat ons nie nou in die vorige jare gedoen het nie. Kruisproduk sê ons, as ons kruisproduk uitgewerk word en die antwoord is 0, dan weet ons hulle is loodreg op mekaar. En jy kan dit ook gebruik om die oppervlakte van die parallelogram dan uit te werk. Goed. Sterkte en laat weet my as daar ietsjes waarmee jy sukkel. Mooi dag.